Papa Vader, Here, baie dankie, Here, het is vanochtend so voor u kan kom stil raak, Here. Here, dankie, dat ons kan kom verklaar in die tyd waarin ons lewe, that you are so good to us, Lord. Here, ook het met die belydenis, Here, vanochtend bid ek vir elke hart, Here. As hy sy hart voel vanochtend, Here, dat het is nie my geval nie. Here, laat hulle die woord sê, ons moet nie moeg raak om goed te doen nie, want u sal op die regte tyd kom onderneem. En dis waarvoor ek bid in die ochend in Jesus naam. Amen. Jy is so welkom om die sitplekke in te neem. Ek het soveel dinge wat ek vanochtend het hier op my hart voel, wat ek wil doen, en wat ek glo die Here wil kom losmaak. Kom ons begin hier so. David en Shemaine, wil jy net vir ons net daar opstaan nie? Dit is vanochtend die laaste Sondag hier by ons. Hulle is op pad om te verhuis, en kom ons steek het ons hande net na hulle toe uit, en ons verklaar net oor hulle. Vader, geseend is hulle in hulle sit, en hulle staan. Ek verklaar oor hulle, Here, een goeie seisoen. Vader, mag het daar wil hulle self bevind in die heerlikheid van God wees, en mag hulle ervaar, Here, dat u hulle seën onvoorwaardelik. Dank, Here, dat daar waar hulle is, dat hulle altyd sal weet, that our God is with us in everything that we do. Mag hulle voorspoedig wees in Jesus' naam. Amen. Amen. Kom ons geen vir die hande klap, julle. David, is lekker om julle hier te sien vanochtend. Is lekker om julle hier te hef, oulaas. Dan Eben, kom juist maar gif ons voor en toe, Eben Kleinhans. Ouwens, en ek dink nou rechtig dat, joh, daar is werkelijk ouwens wat, altyd kom jy vir my voor en toe, en Renai kom jy voor en toe, en soms een paar van die akkans, kom ons lees maar net vir die ouwe hande op, en ek dink daar is nou ene wat ons kan sê van Eben, dat een jaar terug toe hy aangekom het, is daar, waar is daar before foto van hom? Ons enige so before foto's van hom. Toe hy so jaar terug hier by ons aangekom het, sê hulle onthou, ek was nie seker, ek dog myself, as hierdie oukie het of kanker of HIV of iets soos dit, want hy is op pad om te gaan. En die gevolg is, ek wil van my kant af sê, jy het ons allemaal se harte goed gedoen. Ons is so trots vir wie jy vandag is, die manier hoe jy opgestaan, die manier hoe jy in die Here vasthou, die manier hoe jy, as ons vir verantwoordelikhede gegee het, die manier hoe jy dit geoun het. En dit praat boekdele. En ouwens, hy tyd te sla by Aak, en hy het onmiddellike werksoffer gekry, en hy het begin werk, en hy werk by 'n kamp, en hy doen, ek dis wat hierdie ou kan sulke goeders doen nie, hy rewire choppers, of iets soos dit, ek sien seker, een of ander iets waarvoor jy dik bril in 'n wit jas nodig het. So, vanochtend wil ek werkelijk het sê, ons is so trots op jou, en ons bless jou, en ons vertrou dat het gaan goed gaan. So, Vader, Here, vanochtend lê ons hand op Eben, en ons verklaar, Here, geseend is hy, en sy sit en sy staan, Here, geseend is hy, Here, daar waar hy is. Dankie, Vader, dat ons vanochtend een getuienis het van iemand, they once was lost, but Lord, now he's found. Here, dankie, Here, dat die woord wat ons oor om het, Here, dat het voorspoed en guns om sal volg al die dae van sy leven. En dat hy geen onheil hoef te vrees nie, want met sy God spring hy oor 'n muur. En Evans, ons vandag het ons hand op jou lê, verklaar ons, you belong, and you are wonderfully and perfectly made for a season like this. Staan op, heers, en wees die man wat God jou roep om te wees. Amen. Amen. Kom ons gee met die hande klap. As jy vir Eben nie hier sien nie, hy sit daar na by Parys teen die valwater, moet nie dink uit gedros of weghardloop nie, ons is trots op jou, amen. Kom ons geen vir allemaal van hulle sommer net die hande klap, vir die pad voor toe. Wel dat manne, amen, dit is, ons werk in die ouwens, hulle stem het nog heel te mal gebreek nie, so volgende keer gaan ons om haar gaan. Jy ben ons, bless jou man, en dan, net so vir sy familie, en Bert is julle, dankie vir julle pad saam met hom, en ons kyk uit, ek wil julle regtig bemoedig om met hom 'n pad te stap, en te kyk, en ouwens, as julle met hom te doen kry, en julle loop om raak, of iets soos dit bemoedig om, dit is, en dan het gegeen, die Bybel sê, vermenigvuldig is die teespoede van die regverdige. So ons kan verwag dat daar teëspoed op ons pad is, maar die Bybel sê die Here sal ons deur dit alles help.
En is dit hoekom ons mekaar moet herinner van die Here se goedheid. Ek is lief vir jou ou. Bless jou Ewen. Amen. Amen. Kom sê vir my te hande klap. Ewen, sorry, hier is jou goed ou. Ek moet vir jou hierdie goed gee blijkbaar. Dis jou hele storie en daar is jou briefverwysing en die lot in ons. Bless jou net ou. Mag daar voorspoed wees in alles wat jy doen. Amen. Amen. So, vanoggend se boodskap, hulle het vir my gesê, ek moet so bietjie meer probeer kuiter vir die kinders, so, wie is gereed vir 'n kinderlike type diens? So bietjie iets wat net so bietjie meer interaksie het en net so bietjie jonger is. Maar, ek dink so, terwyl ek vanoggend hierso sit, Elena, ek ervaar net dat die Here sê dat daar's iets omtrent jou lewe wat soveel glorie vir hom bring. Daar is soveel vreugde in dit, en ek sien 'n liberating ding. Dit wat jy doen, maak mense vry. En ek hoor net, jy besef nie, soos baie keer Martha sit in sy werk, en sy doen al die goeders, maar sy besef ook nie, dat dit wat sy doen vir die koning iets losmaak nie. While you spend time, God speaks. En daar is iets in dit wat jy doen, ek sien net jou love gives, is amper soos die vrou Dorcas, wat gekom het, en sy het 'n klomp liefdesgoeders vir mense uitgesit. En ek sien dat die Here sê, dat dit bring soveel vreugde vir sy hart, want in die opregtheid van dit wat jy doen, word mense vry. Daar's 'n konfrontasie van lig wat oor mense kom. Geef my net so vinnig uit jou hand, en Vader Here, in die season, verklaar ek goeie gezondheid, goeie vrede, Here. Ek los u gees op haar en in haar. En ek verklaar, Here, dat hierdie word 'n dag, 'n deurbreek dag, in Jesus naam. In Jesus naam. Amen. Amen. So, vanoggend het ek my boodskap getitel Nothing is impossible, only believe. Dis iets wat ons so gereeld ken. Ek dink dat die seisoen, ek sit met my seuns en ek probeer hulle coach en ek probeer hulle vertel net van ek right ouens, hier is die ding. Ons gaan oor 'n paar goeders nie apologetic is nie. En ek wil vanoggend net so vir 'n oomblik, ek vertrou vanoggend dat dit op 'n manier profeties is teenoor die mans en die vrouens. So Linkie, stel gaf my vinnig op. Wie kan so met my stem is, sy is 'n prachtige jong meisie. Amen, ok. Amen, kan ek het, amen kry ten minste? Ok, en wie dink, sy doen goed om net 'n meisie te wees? Amen, kan julle so met my stem? Of dink julle sy is 'n mooie seun gewees het? Ja, ek dink sy doen beautiful as 'n jong dame. Ok, so jy kan vir my sê, Willem, stel gaf my vinnig op. Wie kan versam met my stem, Willem is a beautiful jong ou. Amen. Ouens en again, sterk, young. Wys dit vir die ou se hande, as jy moet klappe gee, nee, dan klap jy in 'n ander dimensie in. En wie kan saam met my stem, daar's iets moois om dit, iets in sy seisoen, die manier hoe God ons gemaak het. Amen. Amen, jy is vir my welkom te sit. Vanoggend, ek probeer in die seisoen waarin ons lewe, ons jong mense leer, dat God het jou op 'n sekere manier gemaak. En ons hoef nie allemaal dieselfde te lyk nie. Ons hoef nie allemaal dieselfde te wees nie. En ons hoef ook nie jammer te wees oor hoe God ons gemaak het nie. Want vir een of ander rede is daar alleen onder ons jong mense dat jy is nie goed genoeg nie. En jy is nie okay nie. En jy is nie mooi nie en jy is nie cool nie. Wie weet waarvan ek praat vanoggend? Okay, daar is iets van die leen van die vyand wat soms na ons harte toe kom. En wat ek vir my seuns probeer, ek probeer hulle coach om te sê, man, ons gaan nie jammer wees want jy is wit nie. Jy kan nie jammer wees, want jy is swart nie. Jy is wat jy is. Amen. Wie het al agtergekom, die wit mense wil swarter wees, die swart mense wil witter wees. Amen, vir een of ander rede. Wie kan so'n wist in partijke? Die ouwens wil donkerder wees, en die ouwens word licht. Ek het so'n melkwit velletjes, ek nie son kom vir langer as 'n half uur. Dan lyk ek soos 'n kreef. Okay? Ek is net nie gebou om te lank in die son te wees nie. En ouwens, dis so belangrik in die seisoen wat ons goeders in vast maak, want ek sien 'n aanval van die vyand op ons jong mense ten opsigte van identiteit. You've been made in God's image, man and woman. Jou seksualiteit is vas voor God, en ek gaan oor die goeders praat, ek gaan nooit skaam kry om oor te praat nie. Die waarheid maak ons mense vry. Ek glo ons lewe in 'n tydperk waar ons dinge moet aanspreek en die Here voor vertrou vir deurbrake. Maar nie te min vanoggend, dame, dra net na jou man en sê vir hom, weet jy wat, daar was 'n tyd wat die kerk stil was. Ons was stil vir vroueregte.
En toe begin daar beweging met die naam van feminisme. Amen. Ouens, en ek wil gou vir net 'n ding sê. ANC, DA, selfde demoon uit dieselfde hel uit. Amen. Die ver links is van politiek, die ver reg is van politiek, dieselfde demoon. Dieselfde demoon. As jy dink die duivel is verdeeld, is dieselfde ding. Hy's net verdeeld in sy opinie. Jy moet nie dink dat die duivelse strategie is iets van dit nie. Jy is of in die koninkryk van God, en jou hart is in sy koninkryk gevestig, met jou oë gevestig op hom alleenlik, of jy kyk na al hierdie ander redders. Donald Trump gaan ons nie red nie. Ek kyk nie na Donald Trump nie. Like ek dit wat Donald Trump gedoen het? Ja, dink ek hy is die verlosser? Nee. Ouens, moet nie, don't be deceived. God is not mocked. In die seisoen waarin ons gaan, het jy nodig om onderskeiding te, weet jy wat het jy nodig om te doen? Nodig om die woord te lees. Het nodig om jou kinders te coach om te sê, weet jy wat, kyk hier, so sien wat het God vir jou. Kyk hier beloftes. Daar's 33,000 beloftes vir jou kinders om vast te maak uit die woord uit. Hoeveel van hulle ken jy? Hoeveel van hulle kan jy verklaar voor hulle? Die Bybel sê, bring het tot my herinnering. Amen. Wie weet dat ek en jy met God moet praat? God is een God wat wil hê ons moet interaksie, ons moet praat. En wanneer ek en jy met God interaksie het oor sy beloftes, jy het nie want jy vra nie, dis tyd laat die kerk die beloftes inneem. Ek wil vir jou sê, moenie verby siek mense loop nie. Wees net slim genoeg en lê jou hande op hulle. Amen. Vertrou die Here, sê Here waar my skade weer val, mense word emosioneel gesond. Sit 'n ruk terug by 'n vrou en ek sit net en ek praat en weet jy wat, en terwyl ek sy met haar praat, begin sy huil. Sy sê iets oortuig my hart dat ek is okay. Iets oortuig my hart. Dis die liefde van Jesus wat mense tot bekering lei. Ouens, don't let any stone left unturned. Draai die goeders om vir die koninkryk. Vertrou die Here vir die beloftes van sy woord. Dis okay dat jy in die seisoen broke is. Ons is nie arm nie. Sê vir ou langs, jy is nie arm nie. Is ok as jy jouself bevind in 'n broke season. Broke beteken dit nie geld in jou beursie nie. Arm is 'n mentaliteit. As jy arm is, is jy vir ewig arm. Ok? Jy kan nie 'n arm mens se kop maklik draai nie, want hy glo soos wat 'n man dink, so sal hy wees. Broke sê net, ouens, ons gaan nie vandag uit eet nie. Maar weet jy wat? Ons gaan die Here vertrou vir dit. Wie weet waarvan ek praat? Ok? En dan vertrou jy die Here vir principles. Wie weet God is 'n God van principles? Hy het winter, somer, herfs, lente in sy systeem gesit. Hy het 'n 24 uur dag. Hy het 'n dag gemaak en nag gemaak. En dan sê hy, daar so iets so saai tyd en maai tyd. Amen. In principle, wie weet dat môre oggend as jy 6 uur opstaan, kan jy verwag dat die son daar is. Amen. Dis wie God is. He's faithful. Hy is die God. Hy sê, ek is die God wat is, was en sal wees. Hoe weet jy die son gaan môre nie eers 12 uur opkom nie? Want God is in beheer. God het dit in plek gestel. Hoe weet ons dat die see, God het dit daar geplaas. Sy borders, daar waar toe hy kan gaan. God bepaal dit. Die Bybel sê dat die mag van lewe en dood lê in wie se hande? Die mag van lewe en dood lê in God se hande. Dit lê in jou tong. En omdat jy soos God gemaak is, dit wat jy sê, gaan jy hê. Amen. So vir 'n oomblik, kom ons vat dit ons offergawe vanoggend. Ek gaan die offergawe opneem, dan gaan ek dadelik in die kerk in die diens inspreek. Vanoggend vertrou ek dat jy praat met jou finansies. Moenie net, kom ek, daar's 'n beginsel, daar's iets so spiritual dumping. Jy kom sonder 'n verwagting, jy gooi jou geld daarin. Ouens, party mense sal my toe kom en sê, Matthys, maar waar moet ons geld saai? By die plek waar jy bly, by die plek wat jy eet. As jy by Spur eet, betaal jy by Spur, jy gaan betaal nie by Milky Line nie. Jy bring jou offergawe na die skathuis toe, dit gaan na die kerk toe, dit gaan nie na familielede toe nie. Amen? Dis nooit 'n manipulasie. Die Bybel sê, kom beproef my en toets my en kyk of ek nie vir jou sal voorsien en die sluise van die hemel sal oopmaak nie. So vanoggend is dit 'n beginsel. Wanneer ek en jy ons offergawe bring na die kerk toe, dan kom ons met 'n verwagting. So hê vanoggend terwyl jy jou geld daar ingooi, as jy klaar ingegooi het, nou probleem, dan praat jy met die Here en sê, Here, ek kom vanoggend, Here, en ek apply die principle van saai en maai. Ek vertrou, Here, in die systeem wat U in plek gesit het en U sê ek moet kyk of U getrou gaan wees. En dan wil ek jou vanoggend uitdaag, soos wat jy daar insit, in jou oorvloed of jou tekort moet nooit vlak kyk wat jy insit nie. Gaan nooit oor die kwantiteit wat jy insit nie, gaan oor die kwaliteit van verwagting wanneer jy
God vertrouw. Mensen met je ouwens moet nooit gemanipuleerd voelen. Die beginsel is een tiende. Amen. Wie weet dat voordat die wet ingesteld is, toet Abraham aan Melchisedek een tiende van zijn offergave gevat. En die Bijbel sê net daarin dan toet hy vir hom wijn gegee en brood gebreek. Wie in die Bijbel sê ons het wijn gegee en brood gebreek? Jesus. Melchisedek was Jesus. En weet jy wat, hy ontmoet die vader van geloof. Why? God brought a stirring and that's the reason. Wie is die kinders van Abraham? Kom ek vroeg net gegeven vinnig so. The righteous. Those who walk by faith. En wat is die blessing vir Abraham? Ouens, weet julle wat, die kerk is geseend. Jy het een roeping en een salving oor jou leven om geseend te wees in alles wat jy doen. Ek is voorspoedig nie in sommige in alles wat ons doen. En as dit nie dit is wat jy ervaar nie, weet jy wat, jy bring dinge in lijn dier om een confession te hee oor iets. Is dit reg vanochtend so? Kan ek het so doen? Kom, ons steek het ons hand in ons offergave toe uit. Papa Vader, vanochtend sien ons hierdie woord. Ons sien vanochtend hierdie offergave in Jesus' kostbare naam. Amen. So ek vanochtend een beginsel kom neerle, en ek vertrouw vanochtend dat jy dit gaan vang, en dat jy hier uit gaan gaan en dit kan vastmaak. Nou in die story van die ryk jong man, kom hy voor Jesus, en ons allemaal ken die story, hierdie was een jong heerser van sy tyd, en ouwens, ek gaan vanochtend op een stadium vir jou vrou, draai na jou man toe, en salf hom, as die man, as jou sien in jou huis sit, dan vertel jy hom, hy is een man, jy is een man van God, hierdie is die beloftes vir jou. As jy een dochter het, dan streel jy haar identiteit. Weet jy wat, jy is die mooiste, jy is papa's dit, behou dit, hou jou integriteit, leer hulle beginsels. Weet jy wat is die groot ding wat gebeur is, is ons sukkel in een generasie om met ons gezinne te communiceer, want ons sit in die selfde etenstafel en ek spandeer meer tyd met die foon as die mense wat al mee is. Ek stuur vir die persoon om die tafel een WhatsApp. En ouwens, ek wil vir julle sê, die beste ding wat jy kan doen, ek wil actually een paar ouwens challenge, nie omdat ek old school is, of enig iets van die aard, nie. Ek sit en ek sê vir julle, my volgende upgrade, denk ek gaan ek vir my Nokia 5510 kry. Een van die wat die slangetjie nog op het, wat jy so het, wat nie kan, as ek het nog altijd my iPad, so ek kan altijd gaan en iets daarop doen wat elektronisch is. Maar weet jy hoekom? Ons word so vastgevang met die lewe en dit wat ons het, dat oupas en oumas mis uit, dat hulle kleinkinders. Hulle lewe so op die Facebook en om 'n like te kry op hulle kleinkinders, dat hulle nie by die sports event opdaag nie. Jy het nodig, die eerste wet in enige verhouding is be present. En ek praat nie van net om daar te wees nie. Jy kan daar wees en jy is nie daar nie. Glo my. My vrou het om my gepraat, sy sê vir my, waar is jy nou? Ek sê nie, ek sê, dan sê ek wat ek gesê. Ok, ek sê nie, kom ons probeer weer. Let's be honest. Amen. Die eerste wet in enige verhouding is be present. Dit kort tyd, kwaliteit tyd. Hoor die hart. My grootste probleem is hierdie Ben ou van my is een regte, hy wil karretjies speel en goed soos dit. En ek sukkel om myself in die season te kry dat ek weer lus is om karretjies te speel. Amen. Maar is belangrijk vir hom in die seisoen. Dan denk ek myself, goeie genigtig, Here. Ek dog ons is verby met dit. En weet jy wat? Nee, daar is iets wat belangrijk is, daar is iets wat ons na toe kan. En hoor, luister mooi, hierdie ryk jong man ontmoet vir Jesus, en hy sê vir hom, Jesus sê vir hom, man, hy vra vir Jesus, hoe sal ek in die koninkryk van God inkom? Hoe kry 'n mens hierdie koninkryk van God? Hoe bevind ek myself, en nou wil ek gaan vinnig vir jou sê, onthou net, die koninkryk van God het nabij gekom vir elkeen. Die koninkryk van God is daar in hulle midde. En hy vra vir hom, hoe kry ek dit? En hy sê vir hom, Jesus, ek hoor nie so, ek het dit en dit en dit gedoen, en hy sê vir hom basis, hy het al die goeders gedoen. En die Here sê vir hom, maar, as jy wil perfect is, luister mooi. And the young man sê to him, all these things I have kept, what do I lack? Wat is die punt vanochtend van dit wat hy sê? Hy het besef, nadat hy al hierdie goeders gedoen het, al die wette onderhou het, alles perfect reg gekry het, het hy nog steeds leeg gevoel. Amen? Wie sit soms in die kerk en jy voel leeg? Nou die ryk jong man het dieselfde ervaring gehad, hy het leeg gevoel oor dit wat om hom aangegaan het. And Jesus said to him,
If you would be perfect, go sell what you possess and give it to the poor, and you will have treasure in heaven, and come follow me. And when the young man heard this, he went away sorrowful, for he had great possessions. Here, I vra vir my iets, ouens, enige iets, die groot toets wat die Here voor hom daar gesit het, was nie geld nie. Dit was eerste liefde. Waar lê ons eerste liefde? Wat kom eerst op jou prioriteitslys? Wat is tot sy beskikking? Ek onthou die eerste keer toe ek 'n kar kry en ek is gebles, toe sê ek vir die Here, dit maak nie saak wie nie, hierdie is u kar. En hier ry ek verby 'n ou wat so vuil is en ryk soos 'n dumping ground. En die Here sê vir my, tel hom op. En ek sê, nou, hy is daar, hy gaan nie my kar klip nie. Amen? Die Here het my kar gehad vir 25 minute. Toe is dit my kar. Let's be honest. Weet jy wat? Ek is huis toe, ek het die toets gedop en in skaamte vir die Here gesê, Here, jammer. Ek het u gemis. En weet jy wat is die goeie ding van die genade van die Here? He'll always give you a next chance. God is een God van genade. While there's breath, there's hope. Hy het altijd een geleentheid voor ons. En luister mooi wat hier so gebeur het. And Jesus said to the disciples, okay, and when the young man heard this, he went away sorrowful, for he had great possessions. Toe die Here hom daarop aanroep, toe draai hy die perd om te sê, Here, ek kan dit nie doen nie. And Jesus said to his disciples, luister hier so vanoggend, hier is die stuk wat ek oor wil praat. Truly I say to you, only with difficulty will a rich person enter the kingdom of heaven. Gaan baie moeilik wees vir 'n ryk man om in die koninkryk van God te gaan. Ek sit en ek kan vanoggend vir jou illustrasie op illustrasie gee en ek kan vir jou dinge uitwys oor hoe dit is en wat aangaan wanneer dit ons die weelde het en ouens, dit klink so haas. Ek het altyd gedink, Here, dis baie hard van u om hierdie stelling te maak. And again, I tell you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich person to enter the kingdom of God. And when the disciples heard this, they were greatly astonished, saying, who then can be saved? Who then can be saved? Die disciples word geconfronteer, want Jesus praat van 'n ryk man. En weet jy wat? Diep binnen almal se harte, in die disciples' harte, in Kleis, die rede hoekom hulle Jesus gevolg het, because they believe that the king was in their midst, the Messiah, the anointed one, and that when they come to their fullness, they will sit on his left side and on his right side, en hulle gaan een dag in die koninkryk van God inkom, en hulle gaan soveel rykdom hê hier op aarde. Dis vir hulle harte was, let's be honest. Amen. Hulle het ook die Here gedien met motiewe. Weet julle dat mense het Jesus in die woestyn ingevolg vir brood? Vir brood, hulle het God in hulle midde, hulle volg hom vir brood, vir wat hulle kan kry, lunch. Weet familielede wat net kom vir lunch? Okay? Dis great. Dis godly, dis skriftuurlik. En Jesus het vir hulle bly brood gee. Weet julle wat is die mooie ding? Jesus maak 'n stelling, hy sê, dis onmoontlik vir die ryk man om in die hemel te kom. Dis soos vir 'n kameel om deur 'n naald se oog te klim. Nou ons, ek weet nie van julle nie, maar kamele klim nie deur naalde se oog. Hulle, they don't, en ek het al mooie stukke van dit gehoor en oulike filosofieë oor dit. Die punt is dit, with man it's impossible. En Jesus maak hier die volgende stelling. When the disciples heard this, they were greatly astonished, saying, who can be saved? But Jesus looked at them and said, with man this is impossible, but with God all things are possible. En al wat Jesus hier probeer insinneer, hy didn't have a problem. Hy het nie die probleem gehad met die ryk jongman se geld, hy het 'n probleem gehad oor waar die ryk jongman se hart was. Hy het 'n probleem gehad oor hoe hy God gesoek het, want jy kan nie God soek in jou gemaak nie. Jy soek hom en ken hom in al jou wees. Jy ken hom in alles wat jy doen. Jy gee hom alles. Hy is die koning nie net van jou hart nie, maar van jou finansies. Hy is die koning van jou huwelik. Hy is die koning van jou lewe. Hy is die koning bo jou kinders. Hy het die eerste prioriteit op jou tyd. Moenie vir my sê op 'n Sondag, man, ek sien lus om kerk toe, dit voel nie vir my so nie. Why? Because there where your heart is, daar waar jou hart is, daar sal jou skat wees. Waar is jou hart? Dis die toets wat die ryk jongman gedop het. With God it's impossible, but with man it's impossible, but with God all things are possible.
As ons kyk na hierdie story, is het so 'n fenomenale story en dis iets wat my hart aanraak. Weet jy nou hoekom? Because it's love first. Dis my hart, Here, ek soek u eerste. Here, ek plaas u eerste. En kan ek vir jou vinnig sê, dis God eerste in jou huwelik. Hoe bly jy faithful deur die jare aan een vrou? Because I love God. Amen. Weet jy hoe gemakkelijk is het, dame, solank as het jou man God eerst is, het hoef jy nooit te worry of hy jou sal chase nie. Een man wat in God opstaan, sal altyd beklei vir vrouwens. Weet jy hoekom? Het al bewegingsbegin van feminisme, ek het net daar oor gepraat, begin praat. Because the church grew silent, men was not men. En dis die rede hoekom ons moet repent. Mans het nie opgestaan en gesê, dit wat jy daar doen, broers, nie reg nie. My opa, ons het uit een buurman gehad, wat eendag sy vrou by mekaar gemaak het, my opa Lou, my maat, hoofouderling van die AGS in Middelburg, hy was 'n beesboer gewees, hier so in die Oost-Transvaal, en die oom het sy vrou by mekaar gemaak, die opa van my, die oom geslaan, dat hy nie weet of hy kom of gaan, of wat sy bloedgroep hy is nie, en achterna naar Here toe gelei. What a guy. Amen. What a guy. Ons weet jy wat, ons wil, Jesus maak 'n sweep, en hy slaat mense wat besigheid doen, wat sy hart is, om ander te beroof by die kerk. What has changed? Hoe die kerk nie baie keer mekaar beroof nie. In skaamte moet ons sê, dat mense sê, hulle doen met allemaal besigheid, behalwe Christene. Ek wil vir jou sê, it's time to take it back. Tyd dat die goddelike manne opstaan, besigheid doen, op 'n godly, sonder om skaam te wees in wat jy voorstaan en in wie jy glo. Die Bybel sê, hulle sal het sien aan jou. Jy sal 'n boom in sy vrug ken. Weet jy wat het nodig om te gebeur? Jy het nodig om het reg te doen, dat God sy hand op jou lewe sal wees, dat jy geseend is in die stad, in die plek waar jy sit. Geseend sal jy wees, sê die woord. Voorspoedig in alles wat jy doen. Weet jy wat? Die Here is vir my, nie teen my nie. God is in ons, saam met ons. En hy soek manne, die Bybel sê die oë van God deur soek die aarde vir diegene wat sy harte onverdeeld is. Wat beteken dit? Wat nie iets anders te soek behalwe hom nie. Dan sal hy by jou byvoeg alles wat jy soek. Gesondheid, rykdom, vreugde, 'n goeie vrou. Hou op 'n vrou chase hom. Want soos wat jy haar soek, gaan jy haar kry. Meisies, hou op in die kerk sit en wonder of hierdie ouetjie wanneer kom miste, soek hom. God sal hom stuur. As God kan klein dogtertjies by Naaman uitkry, sodat hy moet tot bekering kom in 'n rivier, terwyl homself 7 keer laat doop, waarom gaan God nie vir jou kyk nie? God is vir my. Hy is vir jou. Hy is pro sy kerk. But he's looking for men and women that saying, Lord, here am I, use me. Here, hier is ek, gebruik my. Onvoorwaardelik. Ek glo die season het aangebreek. Gaan daag op by Paul, by D&M begrafnisdienst, en sê vir hom, weet jy wat, ek kom bid vandag vir jou hele gemeente. Sy gemeente lê in yskaste. Jy stap in en jy begin hulle, tannie van ta, you don't know who God will raise. Ek weet nie of so iets gaan gebeur nie, maar is daar iemand met 'n verwagting in ons midde, is daar iemand wat glo dat God vir hom kan deurkom? Kom ek sê vir jou vinnig iets, so hierdie ouetjie het nie gekry wat hy gekry het, hy het op sy agterkant gesit, nie? Something is about to happen in the church. En sê vir die ou langs jou, it's going to happen to me. So kyk iets so vinnig vir 'n oomblik, daai ou se hand, hy hou 'n mosterdsaad vas. En ons almal ken die skrifgedeelte, if you with a faith of a grain of a mustard seed shall say to the mountain, remove hence you from this place, and it shall remove, and nothing shall be impossible unto you. En dan sê hy die volgende, hy sê, as jy net geloof het van so'n mosterdsaadjie, weet jy waarvan praat hy? Hy praat van, hy sê, as jy enigszins geloof het, dis nie dat die kerk net 'n bietjie geloof gehad het, daarom is God kwaad vir die kerk nie. Hy sê, as ek aarde toe kom, will I find any faith at all? Die ou sê vir hom, Jesus, hy kom by 'n centurion, hy sê, Here, spreek net die woord, want die woord, soos wat u spreek, sal gesond maak. Hy het die woord gevat, hy het gewag vir 'n woord. Jy kom sit sondag na sondag in die kerk en jy kry woord. Wat maak jy met die woord? Wat maak jy met die gespreke woord? Vat jy dit? Glooi jy dit?
En soos wat die woord gespreek is, sê die woord, het hy gegaan, hy sê, die Here sê van kom, ek gaan saam met jou, hy sê, nee Here, ek is nie waardig dat die onder my dak inkom nie. Maar spreek die woord, en die woord sê dit was soos wat hy gesê het. Weet jy hoekom? Hy het net so bietjie geloof gehad om te sê, ek gaan dit vat. Vanoggend as ek vir jou preek, die droom in jou hart moet lewendig word. Die visie van die besigheid moet waar word. Die man wat jy voor jou sit, jy het nie want jy vra nie. En jy is nie duidelik of spesifiek nie. Praat met die Here oor die goed. Die Here, ek is eensaam. Die Bybel sê in Jesaja 54 vers 4, dat God self sal vir jou een man wees. En dan begin jy met hom praat en sê, Here, maak jy te hongerte. Die Bybel sê, het was nie goed vir een mens om alleen te wees nie. En toe skep hy vir my maaikie wat fit is, wat reg is vir hom. Amen? Wat sê ek vanochtend vir jou, daar is net een beginsel, en soos wat hierdie ou, hierdie mosterdsaad, kyk hier die machtige boom, wat daar is. Van so klein saaikie, so boom, wat denk jylle elke mosterdsaad word so boom? Nee. Hoekom gebeur goed, vir sommige mense en vir ander mense nie. Want ons het nie verwagting nie. En ek wil vanochtend vir jou sê, hee verwagting, toe my vrou swanger raak, toe was dit nie 3 weke, net in my keil had ons het 3 weke periode gehad. Ons het nie sê daar gehad, en ons wees in Zoom, daar sit sy. Maar met die rest van my kinders, 9 maande, sy begin, dan vertel ek vir mense, sy swanger, en sy, nee, sy lyk nog nie swanger, nie, waar? Nee, jy, ons sien niks. Weet jylle waarom kom sy op jou einde, lyk het of sy wil pop, is ongemaklik. As jou belofte is jou nie ongemaklik maak nie, het jy nie verwagting nie. Geen verwagting. Wat sy vrouwens is hier wat gesê op jou verwagte, jou swangerskap is lekker. Wie is het lekker geweest om swanger te wees? Is goeie genigtig. Ok, dit was nie vir my lekker. Niks lekker nie, dis my vrou swanger is, sy is moody, sy is dit, haar voet is geswel, nee, come on. Ok, nie so ernstig nie. Ok. Nou net so is het vir die mense van God, vanochtend as ek met jou praat, jy is Israel, jy is die mense van God. En so was daar die man Moses gewees. En weet jy wat, Moses het homself gekry die heel tyd, dat hy moet gaan praat het met die faro, hierdie heerser. En vanochtend begin ek eindelijk die paasnaweek op sy einde, en dan gaan ons by die 2 april, volgende week preek my vrou die 2 april, gaan ek dan praat op daai goeie vrydag, praat ek oor dit wat op die paasfeest gebeur het. Maar ons werk om nou eindelijk so vandag, gaan ons om dan een werk van hindsight af, terug na die 2 april te, is het reg? En luister mooi wat gebeur het, hier sit Moses uitgetrek onder Farao, hy kry homself voor die Rooi See, een man met verwagting, en weet jy wat, soms sit God jou op een plek, waar het ongemaklik is. Amen? Wie van julle bevind julle self bietjie in 'n ongemaklike plek? Jy weet nie, moet jy vorentoe, moet jy agter, Here, wat gaan hy so kom doen? En weet jy wat, terwyl hy daar sit, sê die woord van die Here, het Farao nuus gekry. Hy het nuus gekry dat, kom ons lees dit gelees hierdie stuk, in Exodus 14 vers 5, and when the king of Egypt was told that the people had fled, the mind of Pharaoh and his servants was changed towards the people, and they said, what is this we have done? Why have we let Israel go from serving us? So he made ready his chariot and took his army with him. And he took 600 chosen chariots and all the other chariots of Egypt with officials over them. And when Pharaoh drew near, the people of Israel lifted up their eyes and behold, the Egyptians were marching after them. And they feared greatly, and the people of Israel cried out to the Lord, and they said to Moses, is it because there are no graves in Egypt that you have taken us away into the wilderness? Luister net hierom. Kom, ons stop het gevinnig daar. Ons gaan nou weer vers 11 doen. Hier kom Moses, God gee hom 'n woord, en hy sê vir die mense van Israel, die hele tyd, die Here gaan julle uitvat, julle onthou die tien plawera was, en julle onthou hoe God hierdie mense uitlei uit Egypte uit, en hulle gaan na die Egiptenare toe, en hulle vraag vir hulle goud, en al hierdie goeders, en weet jy wat doen hulle? Hulle gee, hulle sê, gaan, laat julle gaan, julle het nie, want julle vra nie. Hulle praat met Farao, en vir die eerste keer, moet nie dink Farao het ingestem, die eerste keer toe hom vra nie. Moet nie dink jou kanker gaan weg die eerste keer as iemand vir jou bid of net met jou praat nie, soms ja. Maar partykeer is daar 'n stryd in ons lewe, emosionele stryd.
Jy het jouself gelabel met die titel, ek is bipolar of ek is depressief. En weet jy wat, soms het jy nodig om die ding te stry. En jy sit vandag, die Bybel sê, 70 mal 7 moet jy vergewe, dat daar's iets wat gebeur in vryspraak en vergifnis. Daar's iets wat gebeur wanneer ek dinge laat gaan van die verlede. En weet jy wat, hier sit hierdie Israel in Egypte, en so met Farao praat, miskien praat jy al met iets. Maar jy praat en jy verstaan nie dat het vat een vorm van een baldness. Jy weet, jy moet sekeer voel in dit wat jy vra. Dit vat iets van, man, ek gaan opstaan, ek gaan hierdie ding aanspreek met een verwachting. En weet julle wat, soms, ek dink ons bure dink ons praat Chinees in ons huis, want as ons begin bid dan, hoor jy my vrou daar, en hier op het Wilhelm, en dan klink het so asof ons so, nie kattekoor, maar klink of ons beklei daar. En dit klink soos oorlogvoering, want ons, dis geestelike oorlogvoering, die strijd is nie tegen geest en bloed nie, ouwens, ons het te fysisk geword. Dis een geestelike ding, enige ou op draaks gaan vir jou sê, draaks is meer geestelik as fysisk, alhoewel hy baie fysisk is. Amen? Daar is een geestelike element van dinge wat ons nie altyd om ons kan sien. Weet julle wat is die realiteit, terwyl ons daar sit, sê ek, Here, ons kort die genade, Here, ons bid die ding, ons kort die ding. As hoeveel van julle waarvoor ons op die oomblik in hierdie season bid en sê, Here, ons tree in saam met julle, ons vertrou saam met julle vir dit wat moet gebeur. Daar is soveel dinge wat ek glo, God gaan vir ons gee in die season. En weet jy wat, God meet nooit 'n baadjie op hoeveel mense daar is nie. Jou grootste gevaar is om jou te positioneer by 'n plek oor getalle. Moet nie na kerk toe gaan, want het is die popular plek nie. Amen. Wie weet dat God lei die hele Israel uit met Gideon met 300 mans. 300 mans wat op, hulle is wakker en hulle is gereed vir dit wat die Here wil kom doen. 300 mans. Van 'n weermag van 10.000 manne. Sê God, geef my daai 300 mans, daai ouens wat gereed is. Ons het nie 100.000 mense nodig om die wêreld te verander nie. As jy by jouself kry by 'n plek in die comfort, want die getalle comfort jou, is die mees gevaarlikste plek. As jy vir 'n politieke party stem oor getal, God kyk nooit na getal nie. God is nie geïnteresseerd in getal nie. Hy kyk na hart. Kyk na gees. Dis gees wat tot gees roep. Dis 'n innerlike stryd, geestestryd. When deep cries out to deep. En luister mooi wat hierso gebeur. Halleluja. Is ek beter? O, genigtig. Sorry julle. Waar is ek nou? Is ek reg daar? Ek het nou my duim hierso op 'n knoppie gedruk. Terwyl Moses begin praat met mense, kyk mooi wat gebeur, ek wil hê jy moet vanoggend iets sien, want is so waar vir die tyd van ons lewe. Jy het iemand wat beklei vir jou regte, wat opstaan en sê, Here, nee, hy spreek die faroes in jou lewe aan. En weet jy wat doen die mense? Ons is so gemaklik om eerder daar te wees, ons soek net nie konfrontasie nie. Net 'n God forbid, net nou gaan ons dood. Ouens, daar net na die ou langs jou, jy sê vir hom, ons gaan jou eendag in 'n houtboksie sit. Nou is het gebreek. As jou pa het nooit vir jou gesê nie, die nuus is gebreek. Ons allemaal gaan op een stadium in een houtboksie. Wie weet het? Ok? Wie surprised? Wie het gedink, we're gonna live forever? Do you really wanna live forever? And ever? And ever? Come on, wie het gedink, jy gaan vir ewig lewe? Is dat ons het gedink, jy gaan vir ewig lewe? Ja, goeie nuus is jy gaan. Maar nie hier nie. Daar is a downbreaker, she said, wow, what are you telling me? And they said to Moses, it's because there are no graves in Egypt that you have taken us away from into the wilderness. What have you done to us in bringing us out of Egypt? Matthys, wat doen jy om vir ons te sê, dat hierdie is die pad? Hoekom wil jy vir ons dit nou complicated maak en sê, sit my foon neer, praat met jou seun oor seksualiteit, vertel mense, homoseksualiteit is in die weg nie, God het jou 'n man gemaak, dat jy 'n vrou sal kry. Vital sê, sy plak, sy phone charger probeer in die muur indruk. Praat nie van die muurprop nie, in die muur in. Hy werk nie. Hy het 'n socket en hy gaan in 'n sekere plek in. Jy is gebou vir 'n sekere iets. Amen?
Ons is gemaakt. Daar waar aan die vrug is nie, is God nie involved nie. God is in die vrug game. As iets nie kan voorplant nie, is het nie God nie. En het gaan nie oor voorkeer nie. Wie het vanochtend, wie kom uit een achtergrond het wat bietjie complex was? Kom aan, kom, is dit eerlijk vanochtend, dit is zeer sekerlik nie net ek in die kerk nie. Oké, okay, dit is net ek. Prijs die Heere, een paar van ons. As jy het een complexe achtergrond het, kom, weet jy wat beteken die volgende? Ek besef ek is gered deur die genade van die Heere. Ek weet wat vandaan, jy kan nie my vertel ek is een pampoen, ek weet ek is een pampoen nie. Ek is Godse kind. Ek weet ek is dier gekoop deur sy bloed en ek weet ek verdien het nie op my eie werke nie. En daarom weet ek wie ek is in Christus Jesus. En het is belangrijk dat jy dit moet vastmaak. Want as jy weet wie jy is, daar is niks gevaarliker as 'n ou wat weet wie jy is in Christus Jesus nie. Want geen pastoor of dominee of profeet gaan jou rol met woorde of idees nie. Geen politicus gaan jou hart swaai nie, because you're sold out on the word of God. You are acquainted. Jy ken die waarheid van die leen. Weet jy wat het ek nodig om vir jou te sê? Jy het nodig om die waarheid vir jou kinders te leer. Want ons gaan 'n generasie hê en hulle slik alles wat Bollywood, Hollywood en al die snert goeders vir hulle vertel. Ons lewe in 'n tyd waar dinge so gevaarlik is. Popular opinion counts in these days. Wie kan saam met my stem? Ons kinders word beïnvloed en die ouens doen moeite en hulle het al begin by ons skole en weet jy wat, hulle het stil gebly. Ons het stil gebly. Toen ons kinders begin leer van miljoene jare terug, moenie bog praat nie man. Daar's niks wat miljoene jare terug gebeur het nie. God het die aarde geskape in 7 dae. Hy het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. Hy het een vis vir Jona laat inslik. Dis tyd dat ons terugkom by die waarheid van die woord, content, en leer die woord ken, sodat jy nie onveilig voel, wanneer jy het praat daaroor nie. En ouens, ek praat nie van Bible bashing nie. As jy dink jy kan mense sla met die woord, en tot bekering lei, nobody change because of Bible bashing. Wie stem saam met my? Mense verander, want jy is lief vir hulle. En jy dra die vrug wat by jou bekering pas. Weet jy hoe great is, dat as jy vrou sê, weet jy wat, daar waar jy jouself bevind, kom ek wys jou, die Bybel sê, and they showed them even a better way. As jy iemand wys hoe om die pad te loop, en in hy pad, join julle, dis waar ook gaan oor, nie om ouens te vertel, waar jy is dit so so, is om vir hom te wys om die pad beter te loop. Dit gaan oor die herberg, wie die story al van die barmhartige Samaritaan gehoor? En weet jy wat doen die barmhartige Samaritaan, hy gaan tel die ou op, waar oor die pastoor en die dominee geloop het, en die profete, en hy sê vir hom, kom, ek gaan saam met jou een pad stap. Ek gaan saam met jou, en hy het hom in een herberg ingeboek, en seker gemaakt, sy kostes is gecover. That's what the kingdom of God looks like. Ek wil die volgende ding vir jou sê, hê 'n verwagting vanoggend, en vertrou die Here vir soveel geld, dat jy en jou familie geseend is, maar dat jy ander families ook kan bless. Amen? Amen. Tot my spyt, laas jaar, tot die COVID, moes ons, het ons nie 'n keuse gehad nie, net oor die stand waar die kerk se finansies is, moes ek finansies onttrek van mense, wat ek al die tyd van die bediening, wat ons in die bediening is, geondersteun het. Amen? Sit vir die eerste keer op 'n plek, waar ons nie mense kan ondersteun, soos wat ons hulle kon ondersteun in die verlede nie. Ek sê, Here, dit is nie hoe dit moet wees nie. Die kerk is nog altyd die antwoord. Dis waartoe mense moet kom, want hulle voel veilig, en hulle is honger, en hulle is ontkleed. Something to think about. Wie is die kerk? Die gebouw? Is ons kerk? Is ons lei? Is ons douwe rukkie terug? Ek het gesê, bring geld voor en toe. Wie het behoefte in ons midde? Gooi dit vir hulle in. Why? It's important to understand that God has a heart for the lost, the broken. En hou op om mense te judge. Hou op om te sit en sê, man, weet jy wat, hy is so sleg, hy wil nie... Vertrou die Here vir soveel oorvloed, dat jy in 'n posisie is om te kan gee, en moenie uit 'n swaar hart uit gee nie. God toets jou in alles wat jy doen. En weet jy wat, hy sê hy sal brood gee vir die een wat brood gee. Hy sal brood gee vir die saaier en saad vir die een en tot vermenigvuldiging van jou saak. Can I get one hand clap daar? En daai is 'n baie goeie woord, so by the way. Ek dink regtig daai is 'n briljante woord. En luister mooi. Is not that we have said to you in Egypt, leave us alone that we may serve the Egyptians, for it would have been better for us to serve the Egyptians than to die in the wilderness. Luister mooi, hier kom hierdie ou, en hy sê vir jou, luister, ek gaan jou kinders weer vat, en ek gaan jou vrou vat, en jou huwelik is gaan, en alles wat jy glo uit vrees, uit dit wat jy vrees gaan oor jou, kom, hou op die goed vrees. Die Bybel sê, waarom worry oor die dag van morgen? Maar Matthys, jy verstaan, ons lewe nie met 2000 jaar terug, ons moet worry, ons moet ja, jy moet,
En jy moet shrewd wees en jy moet wijs wees. Maar als je op die plek is wat je niks omtrent iets kan doen, nie, kan jy niks doen nie. Dit help jy lê wakker oor môre se geld nie. God will open up the door en soos wat hy moet. Ouens, dis tyd dat ons die Here bly vertrou en terugkom. En weet jy wat gebeur? Hier kom Farao afgejaag met sy hele bende, trompie en die boksenbende. Hulle gaan kom moeilikheid maak. En weet jy wat gebeur? God sit 'n vuurkolom tussen hulle en Israel. En hier sit Moses met een predikament. Ek sit tussen die vuur en die see. Wat se een gaan het wees? Die mense sit hulle dink by hulle self, Moses, hoekom doen jy dit? Die kerk word geroep soos 'n stem in die woestyn wat vir jou sê, doen dit. Dis die weg van die Here, maar dit maak nie sin nie. Wat verwag jy, Matthys, moet ons op die water uitklim? Ja. Klim uit. Ek sê vandag vir jou, my opinie, Matthys van 'n Vyver sal nie en my gesin gaan nie die vaksine vat nie. OK? Ek is nog nooit bang vir die COVID nie. Vandag een af ons word deceived deur die regerings wat massa moord op ons mense pleeg. Word mense siek? Ja. Gaan mense dood? Ja. Maar van verkoue ook. OK? Ek gee vir jou my opinie. En ek sê vir jou, ons is op 'n gevaarlike plek. Kry ivermectin. Doen wat jy moet doen. Beveilig jou en jou gesin. Moenie onwys wees nie. Bou 'n muur om jou huis. Sit sekuriteitsgoeders op as jy moet. Maar vertrou die Here, jou hoop lê nie in jou stelsel, dit lê in Jesus. Ons kom op 'n tyd waar dit so moeilik geraak. Jy weet jy wat in die kerk, jy gaan onpopulêr wees by jou werk. Die kerk gaan teen jou draai, mense gaan teen jou draai en hulle gaan ons dwing om goed te doen. As jy begin kompromeer, is dit die merk van die dier nie, ek dink nie dis dit nie. As ek begin kompromeer om goed te vat, wat loop my afdwing oor sisteme wat hulle manipuleer, waar gaan dit stop? En as jy in die sisteem inkom waar jy goed net sluk en aanvaar, wanneer gaan jy begin opstaan teen die goed? Amen? Ek glo werklik ouens, coach ons kinders. Matthys, ek wil vir jou sê, jy gaan nie die Bybel sê, nie ek nie, nie Matthys nie. Die woord van God, en hy sê nie mense dat hy sal jok nie, sê jy gaan nie in die eindtyd kan koop of kan goed doen. Dit gaan baie swaar wees, dit gaan taf wees. Maar ek wil gou vir julle volgende sê, ek sal deurdruk vir die paar sekondes wat ek hier op aarde is. I'd rather go through a tough season. Ek het eerder niks as wat ek sonder hom is. Nou ouens, it's easy said, but it's difficult done. Het is moeilik vir die ryk jongman om te sê, Here, ek volg u met alles, met my hele keuse. Weet jy wat beteken die woord merk? As jy gaan kyk in die Hebreeus, dan praat hy van iets met 'n skerp punt. Iets typies soos 'n tattoo. Soos 'n inenting. Ek weet nie wat dit gaan wees nie. En ek is nie daar om vanoggend vrees in jou hart aan te waag, maar wat ek wel vir jou sê is, ek en jy kan nie ons knie buig vir enige iemand anders te behalwe vir Jesus nie. And Moses said to the people, fear not, stand firm and see the salvation of the Lord, which he will work for you today. For the Egyptians who you see today, you shall never see again. Ouens, wie wil met iets, wie kom ek gee 'n simpel voorbeeld. Ek was gemolesteer as 'n jong seun, en oor my het daar 'n ding gekom. Ek was geviktimiseer en ding na ding het met my gebeur. Ek stap in 'n klas en dan pik die onderwyser op my. Wie weet waarvan ek praat? OK? So dis nie iets snaaks nie. Hier's baie mense wat hierdie gemeente gemolesteer, mense het nog nooit daaroor gepraat het nie. OK? Dis niks niets in die dag. Pedophilia is the form of the day. It seems that everyone is doing it, veral in Hollywood. En ons is OK met dit. Ek wil gou vir julle vinnig sê op my dooie liggaam. Ons is Robin Hoods. Ons moet opstaan vir ons kinders, ons moet beklei vir ons regte, ons moet teen hierdie goeters kom en sê, Here, ons staan vir u in geloof. Weet julle wat is die interessante ding, is hoe Tom Hanks en ouens soos daai kan goeters doen en wegkom daarmee. Ek sit en sê, Here, it's not on, the church needs a voice. Presidente, ouens wat dinge doen, en ons laat goeters net slip. Weet julle in die ou dae, as jou vrou gepiets het en jy dink die dag maandag by die werk, moet jy nie meer werk nie. Kan ons hande klap vir 'n generasie wat great was. Ek dink 'n ou wat manlikheid het is, what a guy. Weet jy wat, roep jou dogtertjie terug, hey, waar toe gaan jy met daai klere? Net en like sy my nie. Jy is nie geroep om populêr te wees nie. Sê vir gaan trek aan. Jy reflekteer my. Weet julle wat, ons is in sy beeld gemaak. My kinders is in my beeld gemaak. Okay. Praat nie van leer hulle om dit te geniet, maar leer hulle om God te eer in alles wat hulle doen. Dit sê iets van jou.
jy nie weet tot waarom jy hals te vat nie, dit sê iets. Alles communiceer het, wat sê dit, dit stuur een boodskap uit, een ander oukie lees een ander boodskap, dit gaan veel moeilijkheid maak. Weet jy wat wil, kom mama leer jou, dit is hoe een vrou is. Pil, kom hier so, dis hoe jy met een vrou werk. As hy met jou vrou praat soos wat hy wil, breek sy borsbeen nou. Want hy gaan op een stadium kom wat hy te groot is. Dan gaan hy sy vrou so hanteer. En dan kan jy niks doen nie. Amen? Wie stem saam met my? Okay. Prys die Here. Fear not, stand firm and see the salvation of the Lord, which he will work for you today. For the Egyptians who you see today, you will never see again. Wie is gereed om met 'n paar dinge in jou lewe te deel? Wie wil 'n paar goed nooit weer in jou lewe sien nie? Iets wat repeteer in jou lewe gaan altyd oor disobedience. Okay? Egypte, Israel is in die woestyn, die Here sê vir hulle daar is die beloofde land. Wil julle uit die woestyn uitkom? No, we don't. Ons kies, ons is te bang hier, ons kan dit nie invat nie, vir 40 jaar om hierdie berg, in hierdie woestyn, oor en oor en oor, deel hulle met dieselfde goeders, oor en oor. As jy iets, as jy jouself kry, dat jy het een keer bankrot gespeel, prys die Here, been there, done it, got a t-shirt. Moet dit nie 10 keer doen nie. Verander die resep. Weet jy wat is die lekkerste ding van ons? As jou huwelik nie daar werk nie, en is die tweede huwelik, moet nie gaan toepas wat jy in die eerste huwelik toegepas en gaan weer nie werk nie. Okay, party mense kry stilstype, vir al die ouer generasie. As jy stilstype kry, Here, deel met dit in my. Weet jy wat is die beste ding wat met ons kan gebeur is, is ons kan allemaal verander. Die lekker ding is, is hoe ons kan verander, en hoe ons kan beter word. Amen? Wie het al die ou gecheck, en toe gesien aan sy 1 jaar, sy 130 kilogram, en sien hom 3 jaar later, 75. How the mighty has fallen. Was al die gewig gone. Hoekom? Jy's ou, het julle nie geëet, julle opgehou eet. Jy weet of die punt is dit is dat hoe ons kan verander. Is een van die grootste eienskappe van 'n mens is ons kan vir die Here vertrou. Ken hom in al jou wees, hy sal die paai gelyk maak. Weet jy wat sê Moses vir die kerk? Hy sê gemeente, moenie bang wees vir dit wat jy gister gekry het. Moenie terugverlang na dit wat jou oor jou geheers het en jou beheer het en die pon en daai goeders nie. Weet jy wat? Hê 'n verwagting, want dit wat jy vandag voor jou sien, sal jy nooit weer so sien nie. Jy sal dit nooit weer so sien nie. Luister mooi, the Lord will fight for you and you will have only to be silent. Dis interessant dat hulle loop om Jericho, die Here sê vir hulle bly stil. Hier sê die Here gaan vandag vir hulle beklei, al wat jy moet doen is jy net stil bly. Hoekom sal die Here vir mense sê bly stil? Wees stil en weet, ek is die Here. Amen. Hoekom sê die Here wees stil? Want as jy praat, praat ons gemors. En die Here weet, hierdie klomp slawe gaan net die probleem praat. Weet jy wat? Die Here wil hê hulle moet die woord sien. And the Lord said to Moses, why do you cry to me? Tell the people of Israel to go forward. Hou op murmureer, hou op, vat aksie. Kry 'n aksieplan, gaan vorentoe. Wat beteken dit? Matthys, ek weet nie hoe ons hier gaan deurkom nie. Ons sit in hierdie COVID jaar en ons weet nie ons finansiële, ons weet nie ons besigheid het gemaak nie. Moenie ophou iets doen nie. Gaan vorentoe. Here, wat maak ons? Dis hoe dit is. Dis geloof. The righteous shall walk by faith. Dit hoef nie sin te maak, jy hoef nie al die antwoorde te hê nie. Alles hoef jy nou uit te werk nie. Jy het nodig om op die Here te vertrou. En dit beteken altyd jy vat 'n stap vir stap. Ek weet nie hoe die Here, ek weet nie hoe gaan ons die loone betaal aan die einde van die maand, as die weesing is dit betaal. Amen. Here, ons weet nie hoe gaan ons hierdie ding doen nie, as die weesing is dit gedoen. The righteous shall walk by faith, not by sight. Ons loop in die geloof. En luister mooi, die Here vra vir Moses en hy sê, why do you cry to me? Tell the people of Israel to go forward. Lift up your staff and stretch out your hand over the sea and divide it, that the people of Israel may go through on dry ground. En kyk mooi, hier staan Moses, en hy slaat sy staf, so, ek sê, altyd vir die jongens, en sê ek, hoor jy, ek, dit is nie iets wat jy in die kerk moet sê nie, wie het al hierdie airbender gekyk, hier is die eerste waterbender, okay, daar ouwens kruid van ergens af, die woord het lang al van gepraat, hier buig Moses die water, that's God, Christ Jesus, the hope of all glory, amen, enig iets wat die ouwens opmaak, die duivel is 'n copycat, wie het al een valse 199 rand noot gesien? Nee, jy kry net een valse 100 rand noot. Hoekom? Want dat is een original. Jy moet een original hê om iets vals te kan maak.
Stem jullie saam met mij? En hier is Moses, woem, daar buig hy oop, Here, gaan deur! Volgende oomblik sien jy hoe die see oopgaan. Kan jy dit net imagine? Kan jy imagine wat sê jou kinders mekaar? Dad! Huh? Het jy dit gecheck? Hoe awesome is hierdie ou nie? Wat se God dien julle nie? Julle het ons in Egypte gehad voorbeelde en ons het voorbeelde. Pa, kan julle hierdie check? Kan julle imagine hierdie jong generasie? Die ouens wat die beloofde land ingegaan het, wat God gesien beweeg het. Daai ouens wat sê, man, dis die Here my God. Met hom storm ek 'n bende. Ek is nie bekommerd oor iets nie. Bam, daar's dit oop. Imagine het, wat het in hulle gebeur. Imagine jy loop daar deur en jy kry daai flits. Jy sien op jou regterkant hierdie massiewe mure van water. Dis onmoontlik. Die stuk wat hulle deurtrek, 16 kilometer lank, is die kortste gedeelte in die Rooi See. Jy loop jy deur en jy sien hiersoos baby shark, baby shark. Jy sien die haie daar, jy sien die walvisse. Amen. Jy sien hierdie goed as jou kinders loop soos op hierdie mat, deur op droë grond, ontstrek. Wie het op seegrond geloop en dan probeer jy net jou gesin van die strand af tot by die kar kry. Imagine, jy moes 16 kilometer doen, met 'n vrou en kinders, en donkie en jou besittings. Ouens, en daai wiele en daai osse waar wielietjies was so klein, ek het vanoggend ek het die foto's nie ingesit nie, daai osse waar wiele wat hulle het hulle gekry in 1984 in die see, kry hulle hierdie chariots se wiele, honderde van hulle. Why? Because it's true. Is waar. My God het dit gedoen. Imagine daai kleintjies wat vra hulle vir hulle paas. Ons het eers geweet daar so iets in die water nie. Dis nie soos vandag nie. Daar was nie National Geographic nie. Ek sou as ek my kinders gekry het so gestaan het, as ek gesê het kom ou die Egiptenare is op pad. Ons moet gaan, hy dink kom. En dan sê nou hy is pa checkie. Check it, dis wat's dit? Dis iets cools. Jellyfish. Hulle het van die chommies vertel, dis waar hulle dit kry. Al die alien movies, jellyfishies. Goed, check daar. My dude. Dis crazy. Imagine dit. Imagine, hy loop en sit hy soos in, wat is dit? Hy trek sy hand, hy gryp die jellyfish. Ah! Dis crazy. Ouens, ek glo, ek kan partykeer nie dink hoe kreatief ons God is nie. Hoe great is hierdie God wat ons dien? Hoe anders is hy? Hoe getrou is hy? Hoe faithful is hy? Hier trek jy in jou gesin deur, kry 'n movie, hoe chill is dit, is die beste prentjie ooit. Ouens, ons gaan deur. En weet jy wat? Farao sit daar met sy verharde hart. En dit oortuig hom nie eers dat God is nie. Die wêreld is so arrogant en is so verblind en is so agter om God se mense te verwoes dat hulle worry nie. Hulle sien hom nie. Ek en jy moet besef, ek wil jy vanoggend sê vir die ou langs jou, God is vir my en nie teen my nie. God is vir jou. Hy is nie daarmee jou te verwoes nie. Maar guess what? Die wat teen hom is, gaan hulle self raakloop teen God. Amen. Kom, ek lees vir die volgende stuk, ons is amper klaar vanoggend. And the Egyptians shall not know that I am the Lord when I have gotten glory over Pharaoh, his chariots and his horsemen. Then the angel of God who was going before the host of Israel moved and went behind them, and the pillar of cloud moved from before them and stood behind them, coming between the host of Egypt and the host of Israel, and there was a cloud of darkness, and it lit up the night without one coming near the other all night. Die hele aand slaap hulle met die vuur. And then Moses stretched out his hand over the sea, and the Lord drove the sea back, and a strong east wind all night, and made the sea dry land, and the waters were divided. And the people of Israel went into the midst of the sea on dry ground, and the waters, a wall of them on the right and on the left. Wow. And the Egyptians pursued and went in after them into the midst of the sea, all Pharaoh's horses and all his chariots and his horsemen. Hier kom die hele bende. And in the morning watched the Lord in the pillar of fire, and the cloud looked down on the Egyptian forces and threw the Egyptian forces in a panic, and clogging their chariot wheels so that they drove heavily. And the Egyptians said, let us flee from before Israel, for the Lord fights for them,
against the Egyptians. Die Egyptenaren achter Israël, die vier laat hulle toe om deur te kom. Hulle skrik nie vir die vier nie. Hulle kyk nie die movie sien nie. Al wat hulle van die begin af in hulle hart gehad het, is ons gaan hierdie ouens verwoes. Ons gaan hulle in slawe, as hulle ons nie gaan dien as slawe nie, maak ons hulle dood. Ouens, die wereld los ons met twee opties. Jy word of my slaaf, slaaf van dit wat ons doen, of ons maak jou dood. Dis die opties daar buiten. En dan is die optie vir my en jou, wat die Here aangeneem het, is om te verstaan wie ons is in Christus Jesus. Om te verstaan wat sy magtige God ons dien. Om te verstaan juist die kop en nie die stert nie. Ek leer my kinders beginsels. Een van die beginsels wat ek hulle leer is, exit well, enter well. Die manier hoe jy by 'n plek gaan, is die manier hoe jy by 'n volgende plek ingaan. Ok? Dis belangrik om een jaar goed af te sluit, dat jy volgende jaar goed ingaan. Dis net beginsel. Dis belangrik, seun, dat jy by 'n werk klaar maak met 'n goeie getuienis, en dan die Here vertrou vir 'n volgende ding. Don't walk with a bad report. Hou op jou kinders, daai oukie met die meer, wat sy baas net fire. Ek was een van hulle. Ek het my boeke gaan ingees, standaard 9, 34 daar op skool gewees. Ek was tenminste by die skool. 34 daar op skool, Wonderboom, bel vir dokter van Seil, wat die hoof was daar. Nou, ek stap in en standaard 9, en ek sê vir hom, luister, so hulle roep my in, WB55 was die forum se naam. Nou wil hulle my scores. En ek stap en ek sê, meneer van Wyk, ek wil net in kennis stel, dat vandag niemand scores my nie, ek bedank. Hier is my goed, ek gooi my boek op sy tafel en ek loop uit. Vra my ma, yes. Ek kan dit nie doen nie, ek kan dit nie duld nie. Dis nie die manier hoe dit moet werk nie. Moet nie bad character entertain nie. En as jy een ma alleen is, jy weet nie, man pak slaat te krijg nie, bel die ouderling, hulle slank kom salf. Die Bijbel sê, bring hom na die kerk toe, nie polis, bring hom kerk toe. Hulle gaan hom salf. Hand op lê. Dis nodig dat jy staan vir reg en geregtigheid. Dis nodig dat ons dit doen, ouwens, ek kan dit nie genoeg beklemtoon vanavond nie. Luister, so Moses stretched out his hand over the sea, and the sea turned into its normal course when the morning appeared, and the Egyptians fled into it, and the Lord threw the Egyptians into the midst of the sea. Is die uiteinde. The rest is history, soos wat hulle sê. Die punt is, ek en jy wil hê, die Here moet die geveg veg, maar ons wil nie vir iets staan nie. Ons wil nie een verwachting hê nie, ons wil nie onpopulair wees, ons wil nie iets konfronteer nie. Ek wil vir jou sê, jou kinders veg een geveg op die oomblik, en as jy as ouer nie opstaan en die geveg in hulle aanspreek nie, van, hey Bill, dis hoe jy dit doen, dis hoe jy praat, jy backchat nie hierdie tannie nie. Ek het tafeltennis gespeel. Ok? Amen? Ouens, ek praat nie van wreedheid nie, ek praat nie van om jou kinders ooit wreed te hanteer nie. Is die liefde van God, is die liefde op jou hart, daar is niks beter as een ma'se liefde, as een pa'se liefde, wat onvermend en beskermend is. Hulle moet altyd vrymoedig wees om te kom praat. My ouwens, het hulle gesê, ouwens, jy kom vertel my altyd maar net die waarheid, van kleins af. Ek soek die waarheid ten alle kostes. Maak nie saak hoe slecht die waarheid is, en moet die waarheid nie vir my kom mooi rap nie. Gee my die waarheid. Die seisoen waarin ons is, vereis dat ons met sekere dinge in ons lewe gaan deel. Weet jy, hoe gaan ons hiermee deel? By the grace of God. It's by the grace of God. It's a season where God wants to restore, wil hulle my kan het vir my speel. It's a season where God needs to restore the church with all of its glory and all of its splendor. Ek glo, soos wat die tyd nader kom, gaan ons die grootste deurbrake in die kerk sien. En ek word geconfronteerd dat van die deurbrake miskien nie noodwendig biljoene rande gaan wees. Ek glo dit gaan ook daar wees. Maar ek glo die grootste deurbrake gaan kom. It's not through power nor through might but through his spirit. Ek glo hier is 'n seisoen wat in die kerk inkom en die blindes gaan sien en die siekes, die dowes gaan hoor en hier gaan herlewing wees, want mense met 'n gees van depressiwiteit word eweskielik vry na jare. Ons gaan sien hoe mense begin hulle self verheug, soos wat God kom, en hy restoreer huwelike wat impossible was. En al wat jy weet is, hoe het my pa nie verander nie? Die kinders sit in hulle behal, dit word soos die toneel in die see, hulle dink by hulle self, goeie genigtig,
kijk hoe papa verander. Hij was altijd een dronkaard. Altijd van mama gevloek en geslaan. En even skielik hou hy haar handen vast en hij bid voor. That's the good news. That's the good news. Ek onthou 3 jaar nadat ik van dwelms af is. Ek toch gaan swat vir 'n pastoor. Dan kom ik bij mijn familie, dan steek hulle hulle handsakke weg. Want hulle ken my karakter. En op een stadium het ek die geleentheid gehad, vandag begraaf ek elke liewe persoon in ons familie. Vandag stap ek met elke een van hulle pad. En allemaal van hulle het opinie gehad en gesê, hy is die satanse kind. Nooit achting gevat op die gebrokenheid van waar my hart was nie. Vandag het ek die voorreg om op te staan en my familie te lei. Ek is nie die oudste nie. Maar ek het die geleentheid om te sê, God is goed. Begrawe my niggie 21 jaar oud. What a godly goal. Hele gesin val uit mekaar uit. My oom 2 jaar terug begrawe. Alkoholis. How people has given up. Ek sê, Here, is net die genade. Now I contend for the next generation. Beklein nou vir die volgende generasie. Ek hoef vir die volgende ding sê. Ons het touch verloor met ons families. Jy het nodig om 'n hart te groei vir jou eie mense. Gaan vertrou die Here vir daai neefs en daai niggies en daai jonges. En druk deur, verkondig hierdie goeie nuus. Weet jy wat? Wat kwalificeer my vandag? Ek was gemolesteer deur 'n neef van my wat gay was. Wat kwalificeer my vandag? Ek het gays gehad, ek het hulle geslaan, dat hulle lyk soos paperclips, dat hulle reg het geslaan. Ja, so was het. Vandag het ek 'n hart vir gays. Hoekom? Because when you love them, they will change. Vandag het ek 'n hart vir mans wat geval het, vir vrouens wat geval het, en verkeerd getrap het in die huwelik. Hoekom? Want ek het gesien in ons familie hoe die Here 'n ou se pad kan regheid maak. Hoe die Here iemand met 'n slegte karakter kan verander. Matthys, hoe? Deur die waarheid. Waarheid maak altyd vry. Ons wil vir mense sê, kom na die kruis toe, maar bly stil oor dit. Jy kan nie vrykom solank as jy nie praat nie. Bely, wees eerlik, gaan was jou vrou se voete en begin 'n pad stap, maak jouself accountable. That's how God changes especially bad sinners into worshippers. Amen. Ek sluit af met die laaste skrifgedeeltes. Behold, I'm the Lord, the God of all flesh. Is anything too hard for me? Wat vanoggend is jou farao wat voor jou praat? Wat is dit wat vir jou sê, jy sal nooit vrykom van dit nie, jy sal nooit loskom van dit nie? Sê die waarheid nie. Dit wat jou nog altyd boelie. Ek onthou 'n jong seun net nadat my ouers geskei het, was 6 jaar oud, 7 jaar, was nog eens in die skool nie. Dan word ek in die aand wakker, ek sit eendag by die skool en ek het 'n glips en ek piepie myself nat. Iemand al mee gebeur. Ek kry so skaam. Nou gaan ek na die badkamer toe, nou gaan was ek my gesig en vra die juffrou wat het gebeur. Ek ry soos pier, dit is obvious. Ek sê vir haar, nee, ek het my gesig gewas en toe mors ek op my. Sy sit my voor al die kinders by die klas en sy sê, lyk het vir julle of hy sy gesig gewas het? Hey? Just kicking a dog when it's down. Dis wat die lewe met ons doen. Die lewe vat nie simpatie op ons nie. Ek sal nooit vergeet nie die adjunk hoof by daai skool in Secunda. Ek het by familielede gebly want my ouers was besig om te skei. Vat my daai oggend in en sy gooi 'n handdoekie oor my. Sy praat met my hele tyd deur. Ek het nie 'n mamma wat my by die skool kan kom haal nie. Praat met my, vertel my, Jessak, weet jy wat? Kom juffrou bid vir jou. Wat gaan aan by die huis? Hierso kom ek maak vir jou koffie. Sy laat my 2 periodes daar sit en laat sy my gaan toe my kleertjies droog is. The love of God. One kind act. One kind act.
And yet we miss it from time to time because we don't understand that God can use us. Is het so koud geword in die mens, ons loop voorbij allemaal. Wanneer jy ouse story hoor nie. Weet jy wanneer neem God notitie van jou, wanneer jy aandag gee op die weduwee en die wees is, die wat vaderloos is en hy het niemand om te beskerm nie, die tannie wat homself nie kan help nie. Hoekom denk jy is die act altyd wanneer iemand een oud tannie oor die robot help? God neem aksie van dit. Gaan dra iemand sy pakkies by Pick n Pay. Vat jou lunch en moet het niet eet nie en gaan sit by iemand en hoor sy story, het maak nie saak of hy reg of verkeerd is nie. Want alleenlik nadat jy sy story uitgehoor het en hom iets gegee het om sy maag te vul, dan kan jy begin ompraat because you first showed love. Weet jy wat is die liefde van Jesus? Is while we were yet sinners. Terwyl ons sleg was, toe gaan hy dood en hy kom sit in ons plek. Hy luister na ons story. En nadat hy ons story gehoor het, toe begin hy dit om ons oordeel, sodat hy ons kon restaureer. Vanoggend wil ek vir jou vraag, kom ons sluit dit ons hoofde, net hier waar ons sit. Heilige Gees, dankie dat u vanoggend awesome is in hierdie plek. Dankie Heilige Gees, dat u 'n hart het vir gebroke mense, vir mense wat hier goed werk, dat u ons nooit begewe of verlaat nie, en dat u nooit op ons neerkyk, al is ons hoe vuil nie. Vanoggend, Here, you still a sustainer of the weak. You still the protector of the poor. You still the liberator of those who are bound. You are still the same yesterday, today, and forever. Here, vanoggend wil ek bid vir diegene wat sy harte kreet het. Wat sê, Here, ons is moeg. Ons is moeg vir oor en oor. Vanoggend, Here, is u hart vir ons om te sê, weet jy wat, vat aksie. Heilige Gees, vanoggend wys u vir ons dit wat in ons lewe aandag nodig het. Dit wat 'n stem nodig het, dit wat woord nodig het. Vanoggend maak u dit lewendig in ons harte. Ek wil vanoggend dit so prakties maak. As jy vanoggend hier so sit en jy sê, Matthys, ek het nodig dit wat jy vanoggend oor gepraat het. Ek het nodig om op te staan, ek het nodig om die man te wees. Ek het nodig om die vrou te wees. Ek het nodig vanoggend om dinge aan te spreek. Die Heilige Gees druk op jou hart. Hoe weet jy dit? Dis toe ek daar oor praat in jou hart roer en hy herinner jou aan iets. Wie weet dat God praat nog altyd met jou? Jy het nie 'n profeet nodig om te hoor of God praat nie. God praat met ons. En hy is 'n stem wat vir jou sê, gaan links en gaan rechts. Vanoggend, as die Heilige Gees vir jou iemand op jou hart lê, na wie jy toe moet uitreik, nie om te gaan veroordeel nie, maar om te gaan lief hê. Dan wil ek vir jou vraag vanoggend om sensitief te wees. Vanoggend gaan het oor 'n profetiese aksie, 'n gewilligheid om te sê, Here, ek mean business. Ek wil nie, jy moet opstaan om jouself te verneder, ek wil hê vanoggend as jy opstaan, is dit 'n aksie om te sê, Here, ek vat kennis van dit wat u met my hart deel. Here, as 'n profetiese aksie, staan ek in dit op, ek gaan opstaan vir dit. As jy kompromeer waar mense praat, ouens, weet jy wat die enigste waarheid wat hierdie wêreld het, hulle kom op 'n grafnis en trou is en hoor hulle dominee praat. Die enigste waarheid wat mense het, is baie keer ek en jy. Ek wil vir oggend vir jou vra, as jy daai ou en daai vrou is wat sê, Here, hier's ek, verander my, kom deel met dit in my lewe, staan vir my op vir oggend en sê, Here, ek kies vanoggend hierdie pad. Ek kies vanoggend, Here, u waarheid bo die leuen. Ek kies vanoggend, Here, om u te glo. Ek vat vanoggend hierdie belofte letterlik. Ek kom vanoggend, Here, en ek vat die woord vir my vir die seisoen. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Kosharabashetete de besikati antarda.
Yes, atatur du bobo shakatarara bobo shilele binter de ben. Shoro bobo shakatarara bababa. So goed is wat jy moet regstel vanoggend en Here druk iets op jou hart. Is nooit omdat hy jou wil verneder nie. Hy wil jou wys hoe dit is om jou toe te maak. Is dat goed is wat jy verkeerd doen en jy moet teenoor jou kinders repent, repent. As jy teenoor jou vrou moet repent, repent. Is dat goed is wat jy moet aanspreek, sê vir die Here, gee my die ability om het aan te spreek. But never again will I be silent. Nooit weer nie, Here, nooit weer nie. Kashatar da papa sututurda. Vir almal vanoggend wat net daai conviction het, en jy staan, wil ek net voor die volgende gebed doen. Here, vanoggend, Here, wil ek bid, Vader, vir elke man en vrou wat vanoggend hier so staan met 'n oortuiging. Ek wil bid vanoggend en ek wil verklaar, Here, dat net goedheid en guns hulle volg al die dae van hulle lewe. Dat hierdie word die seisoen van deurbraak, van goedheid en van guns. En ek ervaar hoe die Here net kom in hierdie oggend en hy sê, ek sal vir jou 'n weg maak waar daar geen weg is nie.